Hasee, hey, goeie môre graad 10. Ek wil gou 'n bietjie ehm um, so inleidende in les met julle doen oor getallestelsels. Nou julle sien net 'n klomp blokkies hier so getrek. OK, en ehm um, op 'n eenoor die dag gaan ek nou hierdie blokkies stelselmatig een vir een voltooi. OK, die eerste getalle waarmee ons werk is natuurlike getalle. So ek gaan hiersonder begin. Ons sê so, daar sou 'n natuurlike getalle, die simbool vir natuurlike getalle is N. Weet ken ons okay, natuurlike getalle begin by 1 en dan 2 en dan 3 en dan 4 komma punte en dit gaan aan tot by oneindig. Dan <coughs> het ons telgetalle. Nou telgetalle is se simbool is mos 'n met so 'n liggie by en al wat dit is, die telgetalle is dan net 0,1 en 2 en 3 en 4 en tot by oneindig. So jy kan dit net nou maar byskryf hierdie so, telgetalle Um, natuurlike getalle nou dat ek dit sommer byskryf dan het jy dit so. Dankie jy nou maar hierdie vir jouself in jou skryf of so aanteken. So ons begin by natuurlik natuurlike getalle dan ons telgetalle. En die simbool vir telgetalle is 'n met 'n 0. Oké, okay, dan na telgetalle dan kry ons heelgetalle en die simbool vir heelgetalle is Z. Die simbool vir heelgetalle is Z. Oké, okay, dan gaan ons skryf heelgetalle. OK. So heelgetalle is alle getalle wat nie breukdele by het nie. So jy kan nie sê 1.5 is 'n heelgetal nie. 1 is 'n heelgetal. So, nul is 'n heelgetal, 1 is 'n heelgetal, 2 is 'n heelgetal, 3, 4, maar ander heelgetalle is ook die negatiewe heelgetalle. So van minoneindig alle heelgetalle, maar hulle kan ook negatief wees, soos -4, kommapunt -3, kommapunt -2, kommapunt -1, kommapunt dan tot ons 0 1 2 3 tot by oneindig. So van minoneindig tot by plus oneindig, alle getalle wat geen breukdele by het nie, dis heelgetalle. Die simbool is Z. Goeiedag, okay, kry ons rasionale getalle. Nou rasionale is 'n getal se simbool is Q. Okay, 'n rasionale getalle. Nou hierse so gaan ek 'n bietjie skryf. Rasionale getalle is alle getalle wat geskryf kan word as 'n heelgetal op 'n heelgetal. So Z op Z. Nou laat ek dit so streepie deur trek. Dit lyk like soos 'n 2 nie. Z op Z. So 'n heelgetal op 'n ander heelgetal. Soos byvoorbeeld byvoorbeeld ek gaan diso skryf byvoorbeeld 'n half 1 op 2 dis 1 so 'n heelgetal op 2 wat nog 'n heelgetal is ok een um, ander voorbeeld daarvan is 3 en 'n half want dit kan geskryf word as 3 en 'n half is mos ook gelyk aan 7 op 2 so dis 'n heelgetal op 'n heelgetal ok dan wat ons sê is sluit ook in alle repeteerende repeteerende desimale repeteerende ek raais net 'n te e repeteerende desimale getal soos 'n voorbeeld daarvan 'n Voorbeeld van 'n repeteerende desimale, kom ons sê 'n voorbeeld is 0,7 repeteerend. Repeteerend, dis 'n of 'n kolletjie bo-op en dit beteken 0,7 7 7 7 7 7 7 7. Die hoofding wat ek hierdaan gaan doen is: hoe gaan ek en ek sal vir jou bewys dan dat ek 0,7 repeteerend kan omskakel sodat dit 'n heelgetal op 'n heelgetal is. So enige repeteerende desimale gaan geskryf kan word as 'n heelgetal op 'n heelgetal. OK. So dit is wat ons op die einde van die dag daaroë het en dan kan ons ook sê enige eindigende desimaal. Eindigende desimaal. Kom ek gee vir jou 'n voorbeeld daarvan en dan gaan ek sommer hom sommer hiervoor bewys. So kom sê nou, ons sê 0,123. Nou 0,123 beteken mos dieselfde as 123 op 1000. En dis 'n heelgetal en dis 'n heelgetal. OK, en dan sluit dit ook alle heelgetalle in. Alle natuurlike getalle en alle telgetalle in. Want 'n getal soos 2 is mos 2 op 1. 'n Getal soos 3, 3 op 1. 'n Getal soos 4, dis 4 op 1 of 8 op 2. Dit is en ook 'n geheel getal. So al hierdie getalle, natuurlike getalle, telgetalle, heelgetalle is saam met eindigende desimale, saam met repeteerende desimale of enige ander getal wat geskryf kan word as 'n heelgetal of 'n beeldgetal, is dit alles rasionale getalle. Okay, Q is die simbool. Okay, ek het hierdensie geskryf rasionale getalle nie, so laat ek dit sommer hierse skryf. R A S I O N A L E getalle. Kyk, okay, dan kan jy eba vir jouself uh, ehm dat ek so 'n pyltjie trek, 'n uh, irrasionele getalle. Dit is die simbool Q. Kyk, okay, dan sal jy sien, het ek het hier nou 'n blokkie wat glad nie binne in daai blokkie lê nie. So 'n irrasionele getal is dan nou afgehandel, maar dan as ons irrasionele getalle kry, kry ons ook irrasionele getalle. Nou irrasionele getalle is is 'n simboolisse Q ekken okay, hy het 'n so streepie by en dan gaan skryf ons u as dit moet jy erg weet dat u irrasionele getalle. Nou irrasionele getalle stel die volgende in. Nie eindigende desimale. die eindigende desimale. Nou nie eindigende desimale is 'n desimaal soos byvoorbeeld 0,123 uh, 75 toe toe toe. Hy kry geen patroon nie want sodoende patroon kry, dan word dit 'n repeteerende desimaal. So dit is 'n nie eindigende desimaal. 'n Voorbeeld van 'n nie eindigende desimaal is 'n desimaal soos Pi. Nou kan julle vir my sê, maar Pi sê hulle is 22 op 7. Maar 22 op 7 is nie Pi nie. Dis 'n benaderde waarde van Pi. So as dit 22 op 7 was, dan was dit 'n heelgetal op 'n heelgetal en dis 'n rasionale getal. So Pi 3.1415, hy het 'n hy het nie 'n spesifieke patroon nie. So dit is 'n irrasionele getal. So getalle wat nie as breuke geskryf kan word nie, dit is soos pi is nie herpeterend. Dit is 'n nie eindige desimaal. OK, dan 'n ander ding wat ons ook kry is enige vierkantswortels van getalle wat nie volkomme vierkante is nie, so die vierkantswortel van 7. 7 het nie 'n vierkantswortel, dit gaan vir jou 'n nie eindige desimaal gee. Ehm um, dan kan ek ook sê byvoorbeeld die derde magswortel derde magswortel van 'n getal wat nie volkomme derde mag is nie. So die derde magswortel van 27 is 3 x 3 x 3 is mos 27. So die derde magswortel van 27 gaan vir my 3 gee en 3 is 'n natuurlike getal, telgetal, heelgetal en 'n rasionale getal. By die derde magswortel van dan 26, hy gaan nie vir jou 'n definitiewe antwoord gee nie hy gaan 'n nie eindigende desimale we en dan sal dit irrasionaal wees. So dit is dan irrasionele getalle. Irrasionele nie eindigende desimale. OK soos daai, daai, daai. So enige getal wat nie as 'n heelgetal op 'n heelgetal geskryf word word nie. So eintlik enige getal wat nie 'n rasionale getal is nie. En dan sê ons die simbool vir reële getalle. OK so dit is R okay en ons skryf daar reël of reële getalle G, okay, die reële getalle is dan die hele versameling, so hy sluit dan binne-in alle rasionale getalle en alle irrasionele getalle vorm dan alle reële getalle. Okay, so vir nou Is dit alles wat ons nodig het om te weet vir graad 9, ag vir graad 10. So maak seker dat jy hierdie gedeelte dan nou oordra in jou skrif. Dit is dan ietsie wat jy of jy kan vir jou plakkaat maak. Jy kan daai plakkaat vir jou vat, jy kan dit hierdie muur opsit. So jy deur die loop van die jaar wanneer ons verwys na 'n spesifieke getal, dan kan verwys. Okay, so dit is my inleidende les vir graad 10 algebra. Ons praat 'n bietjie oor getalstelsels. Hierna gaan ek net vir jou 'n bietjie wys 'n paar dingetjies oor getalle stelsels voor ons dan aangaan met die res van algebra. Sterkte, ja lekker leer. Sien julle binnekort weer.